Vandag gaan ek lees 'n bietjie van hierdie boek, die Koperkan van Mikro. En hierdie boek het ek Afrikaans geleer. As julle kan hoor, Afrikaans is nie my moedertaal, maar ek hou baie van hierdie taal en ek geniet dit as ek in Afrikaans lees. So, 'n bietjie van die Koperkan. Hoofstuk 1. Dirk Boysen, die kleerlingonderwyser, gaan plotseling staan. Die Koperkan is nog in die vertoonvenster. Daar in die vensterspieël van Du Plooyen van Graan kan hy sy spieelbeeld sien. Hy kyk daarna nie, omdat hy daarna wil kyk nie. Daar is toch groot speels in sy eie huis, wilde hen. Dirk kyk na sy groot maag, die onderbaaikie, das en hemp, en dan na die koppekleer van sy vel. Toe kyk hy in gedagte na Tafelberg, Leekop, sy nevel. 'N deel van hom, syne van dat hy 'n kind was, nes die agterstrate van Suidrivier in sy kinderdae. Lawaai, geskuifel van voete, 'n knoffelreuk, gevloek en gestamp. Dirk sug. Niemand wat van sy drome weet nie. Of miskien professor Beeg. Wie weet? Elke dag stap hy hier verby en elke dag gaan hy staan om na die ou koperkan te kyk. Meer bruin as geel die ou koperkan. Van die dag wat Du Plooy en Van Graan hier oopgemaak het, staan die koperkan hier in die venster langs 'n silwer koffiekan en 'n houtvrugtebak. Die kan het die titel van sy digbundel in sy gedagte gebring. Hy onthou. Die dag was soos jy net in April kan kry. Helder, die lig blou en Tafelberg sonder 'n kleed. Hy het na die koperkan gekyk toe sy oog die welgeklede vrou in die winkel sien. Mooi, soos die vrou van Kaapstad. Die klerk het beduie, skielik die koperkan uit die venster gelig, maar sy het haar kop geskud. Die kan het 'n duik. Miskien was dit die rede. Miskien. Sy het instede groot appelstiflis gekoop. Vreemd hoe die koperkan al die leed en hartseer en verlangen in sy wakker skud. Vreemd. Dit was die dag wat hy aan die nuwe digbundel die koperkan begin het. Die eerste reels is in sy gees, is soos hy vandag weer voel. As my siel neerhurk met sy verlange, reis daar plotseling in my op. 'N koperkan van groot verlange, met groot en vreemde sigte na liefde in die lewe. Want God wat wou al bestiflis het ook die koper met sy warme storme van verlange, in sy gees gedink geplan. Gehigte van my siel sal voortaan nog hunke na die vlug, wat koperkan met skewerig nooit in die venster van my laan sal ken. Tot hy wat koperkan al bestiflis gedink het en geplan, my uit die venster op my baan sal lig, om te verstaan, al bestiflis en koperkan. Baie dankie dat julle my gehoor het. En laat my weet asseblief as ek dit goed lees en natuurlik as julle meer wil hoor. Ek is 'n bietjie ongelukkig dat die Springbokke nie so goed vandag gespeel het nie, maar so gaan die lewe. Somtijds wen ons en somtijds verloor ons. Tot ziens!